Awe, wat sê julle almal? Is julle duidelik? Julle weet seker as jy die Monday Rhymes gemis het, hy gaan net die bo verskyn. So maak seker om dit uit te check, my bro, want Major, Here, Major is a major problem. Hy man se ryme is next level, dog. Man sê hy is soos 'n tuinman as hy begin spit. Maar welkom terug by die Wilder Paul Reaction Channel, my ma se kinders. Die is 'n channel waar ons die ryme appreciate, as ook die kuns en die harde werk wat die artist insit om die kuns te create. Maak seker dat jy subscribe en dat jy notification button aandruk sodat jy nie uitmis wanneer daar 'n nuwe reaction video drop nie. En as jy soort van 'n idee het dat jou song die potensiaal het vir my om maar op te react, my ma se kinders, hy Facebook ding is hier iewers. Hier iewers sal hy verskyn. Inbox my. En sê hallo vir 'n mens, my bro. Moenie net sê jou gaan react op my, nee man. Sê goeiedag of goeiemiddag of goeiemôre. Moenie net sommer net uitstikkie, my bro man. Kyk, sodra ek sien iemand sê net jou of awe gaan react, ek ignoreer jou ding. Ek is dood ernstig nou. Ek is regtig ernstig as ek dit sê, ek ignoreer dit. Want dis hoe 'n mens gesels, veral as jy 'n professionele kunstenaar wil wees, moet jy weet hoe om te kommunikeer in jou ding. Maar anyway, my broer, kyk hierso. Ek het die message gekry en ek het gehoor Luda het twee songs gedrop of twee features. Ek weet die een feature is saam met Young NBA. So ons gaan nou vandag react op Young NBA, Trials and Tribulations featuring Luda G's. My bro, hy is 'n ernstige songnaam, Trials and Tribulations. Wow. Maar kom ons gaan in die move in, my ma se kinders. So Kwai cover Baie keer admit ek en in die ander reminisce as baie tye wat ek bitter voel as ek gebid het. Ek weet is baie moeilik om te trust dat sy 'n thug het. My hart is binne in stukke, ek sit thug, hoe kan ek love it? As baie tye wat ek op wil gee, but soms dat dink ek my lewe het ook baie gechange nou wat ek 'n kind het. Ek het gehustle in die Ek dink Young NBA sê, ag, ek wil net gou weer hoor. Binne in stukke, ek sit thug, hoe kan ek love it? As gebid het, ek weet is baie moeilik om te trust dat sy 'n thug het. My hart is binne in stukke, ek sit thug, hoe kan ek love it? Ek weet dis baie moeilik. Wag, ek moet nog weer. Gebid het, ek weet is baie moeilik om te trust dat sy 'n thug het. My hart is binne in stukke, ek sit thug, hoe kan ek love it? As baie tye wat Okay. So hy sê hy weet is swaar om iemand te trust, veral as hy meisie 'n thug het, 'n thug. Maar hoe kan hy nou nog 'n liefde hê as hy 'n thug is? Shout out Young NBA, my bro. Wat ek op wil gee, but soms dat dink ek my lewe het ook baie gechange nou wat ek 'n kind het. Ek het gehustle in die strate, huis waar ek myself gevind het. Jankie was gevat binne die straat, ek kon observe het. Ja, en baie mense wil my afdruk. Ek wens my lewe was so sweet dat ek net kon afsit. My trane begin val, ek sien My bro, hy's 'n kwai lyn. Ek wens my lewe was so sweet waar ek dit net kon afsit. Van trials and tribulations, my bro. Die wat hulle deur was. Hectic dog. Hy's hectic. En ek begin bid, al die shit wat ek geface, dink ek moet nie bly maar op myself sit. Liefde vir my laaitie en ek wil 'n beter pa is. Uit het as 'n bende was ek vasgevang in strate. Vir my voel ek down, dan skryf ek lyrics in die aand. Vir hy is hoe ek voel, but vir geld sal al my planne. So asseblief, hemel. Yo, Young NBA klink amper, sy stem klink nes Iggy. MC Iggy se. Down, dan skryf ek lyrics in die aand. Vir hy is hoe ek voel, but vir geld sal al my planne. So asseblief, hemelse Vader, vergewe al my sonde wat ek gedoen het in my pas. Life is bietjie hard as ek moet lewe sonder panne. By my voel ek lonely, alles aan mense binne in die kamer. Is hy trials and tribulations. As ek so moet terugkyk, is daar baie wat gechange het. As ek so moet terugkyk, is daar baie wat gefail het. As baie wat gehuil het, maar ek het my patience. Baie keer admit ek, en in die ander reminisce ek. As baie tye wat ek bitter voel as ek gebid het. Ek weet is baie moeilik om te trust dat sy 'n thug het. My hart is binne in stukke, ek sit thug, hoe kan ek love it? As baie tye wat ek op wil gee, but soms dan dink ek, my lewe het ook baie gechange nou wat ek 'n kind het. Ek het gehustle in die strate, huis waar ek myself gevind het. Jankie was gevat binne in die straat, ek moet observe it. Ek bly getrip in 9 to 5, want ons werk 9 to 5. Die pizzas het gehype op my whip, ek nigga toe moet ek reis en realize. Die life wat ons in is, is 'n toxic life. Soveel niggas was gevat, ek hoop my niggas rest in paradise. Die game is a blessing and a curse. Ek kom sy all days as ek so reminisce. Ek mis sy dat toe hulle gedink het ons gaat fokol is. Los my naam hier om my nek en ek's geëis ook op my rus. Trials and tribulations, ja, ek ken het, baby. Ek ken van mens wat my verlaat, want hulle glo nie in my nie. Ek ken van studio time skarrel in die studio bly nie. Julle ken nie my fucking pyn nie. Om saam jou BM te stry nie en te sien sy wil nie bly nie. Is trials and tribulations. Vandag klim ek op 'n stage vir 'n paar duisend. Ek hoop ek inspire die youth wat na my luister. Doen net tot dan wat sy telle my nigga Baie fuck keer haters. admit ek, en in die ander reminisce ek. As baie tye wat ek bitter voel as ek gebid het. Ek Daar is nie veel wat 'n mens kan sê oor die song nie, né? Dis maar net basies wat hulle rap maar net oor hulle trials en tribulations. Waardeur Young NBA gegaan het, soos wat hy sê is hy wil 'n beter pa wees vir sy kind, maar hy sê ook vir sy meisie, hy weet dit is swaar om 'n thug lief te hê of om 'n thug te vertrou, want er is so baie dinge wat aangaan nou op die oomblik dat 'n mens maar net jouself moet blame as dinge nie reg gaan nie, en dat hy op sy knieë moet gaan en dat hy moet bid, want dis al way, dis al uitweg. En met Luda is dit like Luda reminisce maar net aan die tye hoe dit nog alright was. Basies waar dit nog kalm was, man, waar daar nie so klomp hate was op hom nie en so klomp pressure, as ook die feit dat hy moes gesmeek het vir studio time. En daai is 'n ding, my broer, ek ken dit. En dan sê hy maar net, maar kyk waar is ek nou vir jou wat jy in my geglo het nie. You know? Dis hoekom sê ek, dis 'n kwaai naam vir 'n song, my bro. Trials and Tribulations, bro. So shout out Young NBA featuring Luda G, my bro. Ek weet is baie moeilik om te trust dat sy 'n thug het. My hart is binne in stukke, ek sit thug, hoe kan ek love it? As baie tye wat ek op wil gee, but soms dan dink ek, my lewe het ook baie gechange nou wat ek 'n kind het. Ek het gehustle in die strate, huis waar ek myself gevind het. Jankie was gevat binne in die straat, ek moet observe it. Trials. Maar my ma se kinders, julle weet wat om te doen. Swalden Paul Reactions, duime, my ma se kinders.